Goeiedag mense, Pastor Jacob hier. Ek gou vinnig met jou deel oor iets wat die Here nou op my hart gelê het en dit is oor jou Lazarus situasie. Ja, jy het reg gehoor. Jy sit dalk in 'n situasie soos met Lazarus wat dood was, wat jy voel daar is nie meer uitkoms nie. Dinge is net verby. Here, is nie lief vir my nie. Here, jy gee nie om nie. As jy vir my lief was, sou my goed uitgewerk het. As jy vir my omgegee het, dan was dit nie so nie. Waar's die Here? Hoekom het die Here my nie raak gesien nie? Hoor die Here nie my gebede nie, sien hy nie my trane raak nie. Ek wil vir jou sê, Lazarus, Jesus was baie lief vir Lazarus. En kan jy net dink op wat was Lazarus se laaste woorde daar? Waar's Jesus? En van Lazarus se familie, waar's Jesus? As hy was, dan het hy gesond geword. Dis wat hulle vir hom gesê het. So ek dink daar was baie gepraat voor Lazarus sy asem uitgeblaas het. En toe hy sy asem uitblaas, daai seer, die hartseer en alles lyk net verby. Dis nou verby, die seer is verby. Dis ongekraptheid. En weet jy wat? Jesus kom aan verby. En Jesus het geweet. Hy het geweet wat gaan gebeur. En weet jy wat? Hy kom en hy spreek lewe. En hy roep vir Lazarus uit dood. En ek wil vandag vir jou sê, 'n woord van die Here. Ek gee vir jou vanmiddag 'n profetiese woord van die Here. God is by magte om jou dooie situasie weer lewe te bring. God is by magte om jou situasie wat vir jou lyk, jou finansies, jou huwelik, jou kinders, dit lyk vir jou of daar's geen hoop meer nie. God is by magte om dit vir jou weer op te tel. God is by magte om weer lewe te roep in dit. God is by magte om liefde terug te bring. God is by magte om te herstel dit wat jy verloor het. God is by magte om jou totaal en al te herstel. Jou laaste situasie is nie die einde nie. Dis is 'n geleentheid vir die Here om 'n wonderwerk te doen in jou lewe. Ek spreek vanmiddag lewe in jou omstandighede. Jy wat hierdie boodskap luister, jy wat voel, Here, praat met my. Ek voel jy praat met my. Dis met jou wat die Here praat. God behaal in jou as individu. God wil jou help. Hy wil jou situasie omdraai. Hy wil die omstandighede omdraai, maar jy moet hom kans gee. Jy moet hom vertrou vanmiddag. Hoor vanmiddag volk van die Here, die Here wil sy volk optel. Maar ons gee op en ons hou begrafnis wanneer ons in 'n laaste situasie kom. Ons gee op 'n huwelik wanneer ons in 'n laaste situasie kom. Jy gee op die lewe wanneer jy in 'n finansiële posisie kom, of situasie kom, wat dinge nie vir jou uitwerk nie, dan gee jy op, want dis ons nou 'n laaste situasie, all hope is gone. Ek sê vir nou vir jou, daar's nooit 'n ding van te laat vir die Here nie. God is God, daarom aanbid ons hom, daarom prys ons hom. Ek wil vandag vir jou sê, ek spreek nou lewe in jou situasie. Ek bid op die oomblik Vader in Jesus naam vir hulle wat se huwelike hulp nodig het. Jy wat so bekommerd is oor jou kinders, ek spreek lewe oor jou. Jy wat bekommerd is oor jou werk en jou finansies, jou gesondheid, dit voel of alles net op jou neerkom en jy kan nie meer nie. In die naam van Jesus Christus roep ek uitkoms vir jou. Ek wil vir jou sê, moenie dat die laaste situasie vir jou lyk na iets tot nadele nie. Dis iets tot voordeel. God gaan verheerlik word hierdeur. God gaan opstaan. Hy gaan homself verheerlik hierdeur. En hy gaan vir jou sê, ek is daar vir jou. Ek is lief vir jou man. Ek sal jou nie los nie. Ek sal jou nooit begewe, nooit verlaat nie. Weet dit vandag. God is met jou. God versterk jou. Hy doen jou aan met krag. Hy doen jou aan met sy heerlikheid. Ek spreek lewe oor jou laaste situasie. Ek roep vanmiddag daai laaste situasie van jou in die lewe tot oorwinning en tot verheerliking van die koninkryk van God. Mag die Here seën. Share asseblief hierdie boodskap. Dat mense hoop kan kry. As mense wat in hierdie tyd wil 'n hand in hulle eie lewe slaan, as mense wat wil opgee, as mense wat wil opgee op alle vlakke. Ek sê nou vir jou, moenie opgee nie, man, druk deur. Jou oorwinning lê voor. Die Here seën jou. Groete van my, Pastor Jacob Potter. Like gerus my page. Die Here seën u. Totsiens.